Pinotage is Suid-Afrika se bekendste inheemse druifsoort. Die cultivar, se fascinerende geschiedenis en oorsprong, kan teruggetrek word tot net hier op Stellenbosch. Dis bevind ek myself voor die oorspronkelijke woning van die vader van Pinotage, professor Abraham Isaac Perelt, hier by die welgevalle proefplaas waar Pinotage begin het. In 1925 het hierdie matie wingerdkundige 'n eksperiment in sy tuin gedoen, deur twee verskillende druiwesoorte te kruis en min weet in die pad te baan vir 'n nuwe cultivar wat sy oorsprong in Afrika sou vind. My eerste bestemming is op 'n wynplaas waar Beyer Streeter, oftewel die koning van Pinotage, hierdie wyn onder die kalklig geplaas het. Eers met die bemarking van die cultivar en toe ook met kwaliteitsbeheer sedert die stichting van die Pinotage Vereniging in 1995. Pers, as ek nou my navorsing reg gedoen het, was Pinotage nie eintlik altyd so gewild nie. Jy weet, in die ou dae was dit die jongwynskou en die skou se hoogste prestasie was die Jan Smuts trofee vir die beste wyn. En in 59 en 61 het die Pinotage gewen. Die volgende punt was in 73 kom die Britse wynmeesters na Suid-Afrika toe. En hulle dien Pinotage 'n verskriklike slag toe. Hulle sê Pinotage smaak soos rusty nails. En soos naallak. En ewe skielik, jy weet, ons ou Suid-Afrikaners, ons begin Pinotage uittrek. Daar was 'n paar plase wat vasgebyt het met Pinotage, maar baie ons het moed verloor. Toe Diners Club in 1987 'n Pinotage kategorie bekendstel, was daar opnuut belangstelling in die variëteit. In 91 by die International Wine & Spirit kompetisie is 'n Pinotage aangewys as die heel beste wyn in die wêreld en toe die mense begin praat weer. Okay, maar wag, ek dink jy is baie nederig hier, was jy nie beste wynmaker in die wêreld met daai Pinotage nie? Hulle sê so en dit was nogal 'n hele ding in Suid-Afrika en ek dink mense het ewe skielik weer begin konsentreer op Pinotage. In 1993 besoek lede van die internasionale sommeliersgilde Suid-Afrika en hulle is deur Pinotage oorrompel. Hulle noem dit die troefkaart van Suid-Afrika en dis toe dat mense plaaslik besef die variëteit is eintlik goud werd. Natuurlik kan ons nie net oor hierdie rooi goud praat nie, ons moet proe ook. Kyk, Pinotage is nou stewig gevestig en dit is 'n trotse uitvoerproduk van Suid-Afrika. Maar wat presies is hierdie wynsoort? Dis nie 'n versnit nie. Dit is 'n kruising tussen Hermitaik wat Sinsou is en Pinot Fin wat Pinot Noir is. So dis 'n eg Suid-Afrikaanse variëteit. Ek ruik en proe definitief bessies. Ja. Miskien blou bessies, pruime. Ek weet nie, bietjie hout. Is ek op die regte spoor? Jy's absoluut reg. Pinotage bestaan hoofsaaklik uit 'n ligter en 'n voller styl. Die alleropsommende ding van Pinotage, dit gee vir jou klassieke balans. Dit moet sag en rond wees. En dit het ook 'n baie unieke kleur. Ja, maar ek moet eers, ek kan nie ophou drink in die helfte nie. Ek moet nou eers daai unieke kleur drink. Ek 'n wynmaker moet sy wyn geniet. En, die Franse het 'n interessante ding, hulle sê, kan jy kleur drink? Kleur is belangrik, aangesien die kleur gewoonlik geur verklap. En Pinotage sin is diep pers. Beyers, ek moet sê, dis nie aldag wat ek 'n glasie kan klink saam met die koning van Pinotage nie. So gesondheid. Gesondheid. Solly Monjemani het wynbou aan Universiteit Stellenbosch studeer. Hy is vanaf 2019 by Beyers Kloof en sy hart klop pure Pinotage. Hy is juis in die wingerd besig en verduidelik hoe die snoei proses werk. Ons tel die oogies wat jy kan sien and then you count 1, 2 and you cut under the third eye. Aha. Do you want to have a go? I say. Okay, let's go. Let's go. Yeah. Jy moet bietjie werk vir jou wyn. Stellenbosch se klimaat en grondsoort maak dit die ideale plek vir Pinotage om te floreer. This type of soil is called a shale. The other type of soil that we have in Stellenbosch is a granite soil of a coffee clip soil. The two soils play a different roles to the winemaking profile. Shale soils give a more structured wine. And granite soils gives a more aromatic wine. Solly het sy pa se liefde vir die grond geërf. Dit het hom van Mamelodi na die Kaapse wynlande gelei, waar sy verhouding met Pinotage begin het. I love Pinotage. I love working with it because it's so versatile. And I think because it's a South African variety, the story from how it began and what it is now is so special and it's still growing. So that's why I love Pinotage. Die Universiteit Stellenbosch spog met ons land se enigste departement wingerd en wynkunde.
Dr. Erna Blankert is 'n pionier in wingerdkunde en is betrokke by haar navorsing oor die natuurlike gistingsproses van druiwe. Natuurlike of konvensionele wyne behels die toevoeging of die inokulasie met 'n kommersiële gis, maar deesdae is die mark baie kompeterend en as gevolg van dit raak dit baie belangrik vir wynmakers om iets meer innoverend op die mark te sit. En dit is waar natuurlike gisting voorkom, waar mense dan bietjie meer fokus op 'n natuurlike gis wat 'n ander aroma profiel van 'n wyn gee. Pinotage is 'n beduidende aspek van hul navorsing en omdat verbouingsfaktore en klimaat 'n groot impak op die gisras het, het Dr. Blankert al meer as 4000 km afgelê om druifmonsters in te samel, maar dis nie al nie. So weetie wat jy hier sien is navorsing van professor Beweer, waarna ons hier kyk is om spesifiek gamma-bestraalde Pinotage wingerde te bestudeer en moontlik nuwe klone te ontwikkel. Wat beteken hierdie navorsing vir Suid-Afrika? Hierdie navorsing is van kardinale belang. Sonder dit gaan ons nie weet of daar nuwe klone moontlik kan wees nie. Potensieel 'n wit Pinotage kloon en nog vele meer. Die UES is die enigste universiteit in Suid-Afrika met hul eie wynkelder vir voorgraadse opleiding sowel as kommersiële doeleindes. Die Wawiel wingerd by die Welgevallen proefplaas is aangeplant om die impak van verskillende ryrigtinge op die Pinotage druif en wynkwaliteit te evalueer. Van Pinotage se toekoms terug na sy geskiedenis. Ek is hier op die plaas waar die naam Pinotage die eerste keer op 'n bottel etiket verskyn het en dis ook die laaste stop op ons wynroete. Lanzerak is die derde oudste plaas in die Stellenbosch omgewing en is ook hier waar die eerste Pinotage gebottel is. Die oorspronklike bottels word veilig bewaar, maar keldermeester Wynand Lategan het dit spesiaal vir my in hul pionierskamer kom wys. Ons het die eerste Pinotage aan 'n bottel gesit. Hier is hy. Dit is in 1959 oesjaar. Dit is die eerste keer wat Pinotage die wêreld die lig gesien het. Daar's nie baie van hulle oor nie. Ek dink ons het 2, miskien 3 van hulle. En ons het al een van die oudjies oopgemaak en geproe. Dit het eintlik fantasties geproe. Wys jou eintlik net Pinotage kan ook baie goed verouder. So sal ons nog een oopmaak. Ek sê jou wat. Kom ons probeer hierdie oudjie. Die pionier Pinotage, dis 'n huldeblyk aan professor Perrault. Ons kan baie van hom drink. Ongelukkig sou die vader van Pinotage nooit sy eie wyn proe nie, omdat hy in 1940 oorlede is, 'n jaar voor die eerste Pinotage gemaak is. Maar ek is seker, hy sou bly wees, dis vandag so 'n groot treffer. Wiekie, ons is nou in die oorspronklike Lanzerak kelder. Dit is gebou in die vroeë 1800s en deesdae is dit 'n restaurant, so 'n perfekte plek om Pinotage by die kos uit te bring. Op die spyskaart is skaapstertjies, bokmelk nokkie en wildsvleis takketak met asiese geure. Pinotage gaan eintlik saam met enige soort vleis, rooi vleis, hoender en snoek. Interessant genoeg. Maar dit gaan mos lekker saam met nageregte ook. Presies, want Pinotage het 'n persepsie van soetvrug as jy hom drink en daai soetigheid gaan saam met die nagereg. Maar voor ons nou wegval, dink ek ons moet 'n huildronk instel op professor Perrault en al die uitstekende Pinotage makers van toe af tot nou toe en die wat nog kom. Gesondheid. Gesondheid.